Ons lees in Romeine 13 vers 11. Dit alles is nodig omdat julle weet hoe laat dit al is. Die uur is reeds daar dat julle uit die slaap moet wakker word, want die tyd van ons finale verlossing is nou nader as toe ons tot die geloof gekom het. Hier bring Paulus die horlosie in. En hy sê dis tyd. Die tyd het gevorder. Ons staan nou nader aan ons einde van die lewe, van ons bestaan, en as individue, en ook as natuurlik die mensdom. Een of ander tyd gaan die wederkoms plaasvind, en tot dan het die mens op aarde die geleentheid om dinge te doen. En om dit te kan doen, moet hy wakker wees. Nou dit beteken nie dat dit in teenstelling is met om te slaap nie. Hierdie wakker wees beteken basies om te weet wat op jou aangaan, te weet wat word van jou verwag, om uit te sien na die dag, om sekere dinge te kan doen, drome te kan droom en doelwitte te hê om te behaal, en verskeie ander dinge. En daarom is dit so 'n voorreg om nog wakker te kan wees. Ons sien wat gebeur met die mens. Hy word gaan agteruit. Sy denkvermoë is nie meer wat dit was nie. Hy doen dinge op 'n ander snaakse manier, ensovoorts. Ek wil nou maar net dink aan die elendige gevolge van demensie en al die ander dinge wat vandag so algemeen is. En daarom wil ek sê, as jy vandag wakker voel, is jy 'n bevoorregte mens. Wees op jou wakker wees manier besig met dinge wat vorentoe kan waarde hê en wat nou nodig is om te doen. Kom ons sien geleenthede raak. Kom ons gebruik dit, want ons is mos wakker mense. Loop mooi.